Hallo, ik ben Eugene, maar die Belgen noem my soms Eugène. Ek praat Afri-Vlaams. Dis Afrikaans gemeng met Vlaams. So ek dink julle gaan my verstaan. Maar ja, ons sien wel. Dis safari altyd 'n groot deel van die reis in Suid-Afrika op safari. Ek vind nog altyd vir my 'n pragtige belewenis is die olifante. Een moment waar wy wist die olifant is in die buurt en wy gaan met die jeep tot aan die meer. En wy wag daar seker so 20 minute en eens kom die ganse kudde van 50 olifante en hulle swem en trompette en almal so rondom die jeep. So dit bly nog spesiaal olifante vir my. Echt waar, ja, so want hulle is so 'n magtige dier. Soos ek die leeu het al veel leeuwe gesien, 'n paar luiperde, neushoorns, maar ja, vir my is dit die olifant. Dis die grootste soogdier op aarde, maar dis net hulle is so 'n intelligente dier. Veral as hulle in 'n kudde is met die matriarch, dit is die mamma wat die groep begelei en hoe besorgd hulle is oor die kleintjies en hoe hulle met mekaar kommuniseer, hoe stilletjies hulle kan beweeg vir so 'n groot dier, dat hulle spesiale kussentjies in hulle voete, jy kan hulle by hulle nie hoor stappe nie. Maar ja, die olifant is altyd spannend, want veral as hy so dig by die jeeps kom, dan besef jy hoe groot en hoe magtig die dier eintlik is. Ja. Wel, ek is nie bang nie, maar altyd respek. Dis moeilik om heeltemal dit te verduidelik tot jy dit eintlik beleef. Ja, so die wat wil moet kom kyk. Tot nu toe, en hoeveel jaar het ek nou, seker 12, 13 jaar met Holle Polle families, nog altyd olifant gesien. Dankie. Maar kyk, die olifante lees nie die program van Holle Polle nie. Hulle weet nie hulle moet op Woensdag om 2 uur vir ons poseer nie. So moet nog altyd soeke.